So, Lydia, dankie dat jy met ons chat vandag en jou siening vir ons gee 'n bietjie oor hierdie crazy tyd waardeur ons nou gaan. Net om van te vertel hoe ek en jy mekaar ken, is ons ken mekaar van skool daar af. Ja. Al crazy. Ja, in Sekunda. So, Sekunda represent. Julle is nog steeds in Sekunda nou, na? Ons het die vasgehaak, weet. Ons was weg, maar ons het teruggekom. Ja, ek denk het is rarig. Dit is een calling om in Sekunda te bly. Ek het net gevoel, my calling is nie daar nie. En ek is bly, die Here ken my hart daarin. Maar sy, julle was gehoorsaam geweest en ek denk, wat plek het mense soos jy nodig. Jy het wel my liefde vir muziek, jy het een groot rol gehad met my liefde vir muziek. En ons het op hoërskool het ons saam muziek gemaakt. Ek kan onthou, jy het op een story te kry een nieuwe gitaar. Ek denk het was die Ibanez gitaar wat jy gekry het met so verskriklike sexy cutaway. Yes! Ja, ek was mal oor daai gitaar en toe het my ouers vir my so klein, ek denk het was een of ander Santa Fe gitaartjie gekoop en dis hoe jy my geleer Karin Zoetsang speel het op daai gitaar. Ek onthou dit! Ek oor die hele school gedoen. Ja. So dit is hoe ons mekaar ken en dis hoe my groot deel van my liefde vir muziek speel jy actually een groot rol in. So, tydens hierdie maaltyd nou, of verduidelik gou eers vir ons jou plek tans in musiek en waar jy jouself vind. Ok, so ek werk vir die kerk in Sekunda Lighthouse Church. Ek is hulle worship team leader, so ek organiseer alles wat met musiek gepaard gaan op 'n Sondag en tydens die weke is my verantwoordelikheid. Wat nou op die oomblik 'n backseat gevat het, as gevolg van waar ons is. Maar ja, dit is my rol en dit is wat ek doen, elke week. As jy nou praat van 'n worship team leader, gaan dit oor songs kies tydens sekere dienste. Dit gaan oor seker te maak die worship team is goed gereus en al daai goedjies. So wat sluit dit alles in? So, ons het 'n span van omtrent 30 ouens, 6 worship leaders, wat ek allemaal organiseer. So, ek maak seker die roosters is uit vir, ons doen ten minste 3 maande in advance roosters, wat ons ook nie hierdie tyd kon doen nie, want ons weet nie wat gaan gebeur nie. Ja. Ek doen 'n rooster 3 maande in advance. Ons werk met 'n systeem wat sy naam Ableton is, wat fantasties werk. Waar ons practice tracks vir elke muzikant kan stuur en hy leer sy part vir die muziek. So ek maak seker, alles is op ons share drive gelaai vir die ouwens om te oefen. Al die code sheets is daar. Yeah. En dan maak ek net seker communicatie met die ouwens van die senior pastoor se kant af na die span. Dat word goed gedoen. So, yeah. Dit is baie van my rol. Ableton is een lekker program, ek record ook daar op, ek het dan onlangs op dit begin werk, so dit is een makkelijke program om te leer as jy nie studio achtergrond het nie, so dit is lekker, ek denk dit maak het easy. Dit is daar baie free goeders beskikbaar op YouTube om te kyk vir Ableton as jy nie weet nie. So, ja, dit is baie cool. So sê gauw vir my, hoe is die gevoel daar buiten van julle gemeente? Mis hulle worship? Mis hulle die gemeenskap van gelowiges? En hoe koop jy daarmee dan as 'n worship director? Weet jy, ons kerk, ons het, voordat ons in lockdown ingegaan, en dit om vir jou te vertel van die dinamika van Lighthouse Churches, ons het 2 dienste gehad. Ons was net van plan om oor te gaan na 1 diens toe, vir expansion. En beide dienste het so 400-500 mense gehardloop. En ons kerk is mense wat worship love. Ok, dit is multicultural, verskillende ouderdomsgroepe, en ons gemeente love worship. So,
nou dat ons in lockdown ingegaan het, wat gebeur het, is worship het heeltemal weggeval. Okay, ons kan nie online op YouTube goeders publiseer nie, want ons het nie die regte lisensies om hierdie songs, wat nie ons in is, nie te publiseer. So, ons het nou net preke uitgesit, en ons connect op Zoom, soos wat ek met jou connect, met ons live groups, en ons het prayer evenings, maar muziek is een ding wat op die oomblik nie gebeur nie. Nie omdat ons nie wil nie, is net omdat ons hande eindelijk vas is in hierdie situasie. Niemand van ons het dit al gedoen nie. So, ons op die oomblik, omtrent van volgende week af, gaan ons webinar Zoom meetings hou. Wat het makkelijker maak om privaat mense te nooi, so ons nooi die gemeente, want jy kan baie mense op webinar hê. En dan gaan ons muziek record volgende week en dit dan opzet. Maar vir hierdie eerste paar weke was het maar moeilik. En as ons en andere ontmoet gereeld met ons live group members, en hulle allemaal ons mis worship, ons mis dit om saam te worship, ons mis dit om drukkies te gee. Een van my vriendinne, Jonel, is een super affectionate mens, en wil allemaal druk, en sy soos, as ek julle weer sien, gaan ek julle druk, en ek gaan allemaal drukkies gee, en ek gee nie om of jy nie daarvan hou nie, maar ek gaan jou druk. Soos ek Die mense mis dit, die mense kryf dit, en ek dink, in hierdie tyd moes mense alternatief gaan soek het vir worship. Okay, jy moet, daar is nie meer iemand om jou te lei in worship in nie, daar is nie een band wat nou lekker geoefen het hierdie week nie, dit is nie daar nie, jy moet nou self gaan, en actually gaan, weet jy uit. Ja, en dit, wat dit nou interessant maak, is dit laat mense nou besef dat dit wat jy mense teach elke Sondag as 'n worship leader, dat hulle actually nou daai tools moet gaan begin gebruik. Van as 'n worship leader moet jy mense, jy het 'n groot verantwoordelikheid om mense in God se troonkamer in te asher, maar om hulle te teach ook hoe om self daarin te gaan. So dit is nou interessant om te sien hoe mense daai tipe van goedjies self doen. Met ons preke wat ons oplaai by die NG Kerk Bladderstrand, sit ons klein YouTube playlists by mekaar. So, omdat dit reeds op YouTube is, het ons nie die regte nodig nie. So, ons kan dit net playlist by mekaar staan en die mens geniet dit. So, dit is wat ons het hanteer. So, as ek nie weet... Ja? Ek denk in hierdie tyd ook, soos wat ons baie doen in die kerk is, as jy een song, kom ons vat een song soos Waymaker, okay, ja. dis een song wat mense moet verklaar, jy weet, dis, en vooral in hierdie tyd, soos wat jy sê, mense moet nou self, moet jy nou hierdie song verklaar oor jou eie lewe, en nie meer, dis nie meer die worship leader wat al voorstaan, en dit verklaar oor die gemeente nie. Ek self, ek in hierdie situasie sien ek myself as a worship leader nie, in hierdie situasie sien ek myself as iemand wat ook in hierdie tyd financial burdens het, en ander burdens het, en ek moet in hierdie tyd met ons worship, asof jy a worship leader is, en jy moet dit declare, jy moet die waarheid staan, dat God is a waymaker. So ja. Ja, dit is baie cool om so aan te denk. Maar sê vir my, as een creative tans, want jy is obviously a singer-songwriter, ek het nou laas jaar eers self begin songs skryf, en dit is nou nogal een interessante proces om deur te werk. Vir my is dit, wat ek nou achtergekom het, as jy lees, kan jy skryf. So, hoe meer dinge jy lees, en hoe meer in die skrif jy is, en hoe meer boeken wat al beskikbaar is wat jy lees, hoe beter kan met skryf ook. Sê vir my, is jy tans in een skryfproces, of hardloop jy nou maar net basis achter die toddler aan? Kyk! Hierdie girl van ons is bezig, maar gelukkig, sy het een baie goeie routine en sy weer is sy in die bed. So,
Ek probeer, kyk in hierdie tyd, ons kerk is in 'n tyd van songwriting. Ek weet, Lighthouse is geroep om songs te skryf wat situasies gaan verander, jy weet, en wat mense kan sing by die huis. En in hierdie tyd, twee van ons ander worship leaders het nou die dag 'n song geskryf en hulle het dit op, ons het dit op ons website gesit en is op Facebook ook. Wat hulle saam geskryf het, net om te declare in hierdie tyd, God reigns. In hierdie situasie, ek het al jare terug begin skryf, maar dit was, ek denk jy skryf partykeer uit jou eie situasie uit, en oor hoe jy self voel in 'n situasie, en ek het nooit goeders gedeel met enige iemand wat ek geskryf het nie. Dit was altyd, ek skryf dit, dit laat my beter voel, dis asof ek dit declare oor my eie situasie en ek sit dit een kant. So, songs wat ek verlede geskryf het, het ek net nie gedeel met mense nie. Die laaste twee songs wat ek geskryf het, het ek begin deel, want ek weet in hierdie tyd, whether iemand anders dit luister of ons het eendag in die kerk sing, dit maak nie saak nie. Dis nie hoekom ons songs moet skryf sodat dit populair kan raak nie. Ons moet songs skryf wat jy in jou situasie, hoe jy voel in daai oomblik, dat jy declare dat God heers oor daai situasie en dat hy vrede bring en dat hy vryheid sal bring. En of mense van die liedjie hou of nie, is een van die dinge. Dis maar, ek het daardie dag toe luister ek een van Hillsong se creative podcasts en ek denk het was Brooke wat gesê het, soms, as jy een song skryf, is dit altyd so dramatisch sodra hy gaan release word, want daar gaan mense daar buiten wees wat sê, jou baba is lelik. En pretty much, dit wat jy als in hierdie song ingesit het, is soos jou baba, en nog gaan mense wees wat sê, jou baba is lelik, en nog gaan mense wees wat sê, jy die mooiste baba in die wereld. En dis maar iets wat jy moet koop as een creative, maar as jy, as dit iets is wat op jou hart is, en wat jy voel daar buiten met wees, doen het, jy moet gehoorsaam wees, Exactly. So, Lydia, sê gou vir my, gaan jy vir ons 'n stukkie van jou nuwe songs doen? Gaan. Die song wat, hoe hierdie song gekom het, jy ken die ou song, God is so good. Nou, ek het die een dag, ek weet allemaal in hierdie lockdown tydperk, een of ander tyd gaan jy 'n dip vang, okay? Jy gaan vang asof die wêreld net too much is, en jy kan nie meer in hierdie huis bly nie, en ek het so, dit was laas week, een week of twee terug, het ek twee dae gehad, wat ek soos, dit voel net too much, nie dat ek nie meer hier saam met my man wil wees nie, maar alles is net too much. Die ekonomiese toestand in Secunda is too much. Okay? Yeah. Die werksituasies is too much. Okay? Yeah. Die finansiële situasies is too much. Okay? Dit is te groot vir my om te hanteer. En my ma het baie sneakily hiernatoe gekom en gou een van hulle karre kom aflaai. En toe ek my male sien, was ek in trane gewees, want het was vir my so lekker om weer my ouers te sien, na so lang tyd. En alhoewel partykeer ek hulle nekke wil omdraai, maar in die situasie was ek baie lief vir hulle, okay? En my ma, ek hou toe my dogtertjie vas en my ma sê vir my, God is good. En my dogtertjie sê toe, probeer dit sê, kyk, sy is nog nie, sy is amper 2, sy begin nou eers praat. En my ma probeer toe vir Beate leer om te sê God is good, en dit was vir my so mooi hoe sy probeer sê, ek verstaan nie regtig die concept nie, en die volgende dag my man ek gaan werk en ek sit hier buiten en ek dink toe aan die song en ek begin toe net a verse en a bridge skryf oor om die song, en dis hoe die song gekom het, dat dis ok om bad days te, ok, allemaal het in hierdie lockdown tydperk,
Maar ons moet onthou dat God absoluut goed is, nog steeds. Ja. Okay? En hy sal 'n pad maak, maak die saak hoe onmoontlik dit mag voel nie, ja. En hoe groot die situasie mag wees nie, hy sal 'n plek maak, hy sal 'n pad maak. Ja, dis great. So, op daar noot, speel vir ons een noot. Ok, laat ek net hier alles recht kry. Nee, dit is dis rarig goed song. Ek hou van die idee om songs wat familiar voel, familiar te maak vir die nuwe generasie ook. Om ouer songs te vat en 'n bietjie te revamp. So dis rarig cool song. En dit voel soms so nou in die tyd waar when you're surrounded from all sides. En dit is stap soms om dan om te sê, yes, maar jyre, jy bly steeds goed. Maar as mens dit nie sê, dan kom ons achter wat hoe groot die impak eintlik is van wanneer jy dit wel sê. Op die oomblik lees ek 'n boek van Brian Johnson, When God Becomes Real. Ek weet nie of jy al die boek gelees het nie, maar dit is amazing hoe hy en sy, hy het die panic attacks en fear attacks gehad. En hy sê in die boek, God
truly becomes real when you have nowhere else to go. En wanneer die situasie net te groot is vir jou om te hanteer, dit is wanneer God regtig real word. Yeah. En in die situasie waar ons allemaal onszelf bevind, nie net te baar. Met ons onthou, hy is nog steeds goed. Hy het ons nie verlaat nie. Hy het nie die situasie gebring nie, maar hy is bereid om ons deur te help. Yes, this is amazing. Lydia, baie dankie dat jy met ons gechat het vandag. Weet dat jy enige tyd welkom is by ons kerk as jy weer by in die Kaap is. Jy sussie is bly hierson, né? Ja, my sussie bly in is dit naby Botasig area, Richwood, sy nuwe uitbreiding. Ja, so asseblief kom kuier vir ons. As jy hier so is, dit sal lekker wees as jy saam met ons kan siek maak. Wees veilig. Stuur groete vir jou man en jou dogtertjie en geniet die tyd saam met hulle. Thanks. Ek moet sê, ek geniet regtig die tyd saam met Anzel, omdat sy so baie op toer is gedurende die tyd gewoonlik in die jaar. So, ons geniet die tyd regtig saam, actually. Ons wil mekaar glad nog nie dood maak. Maar dankie dat jy met ons gechat het. Ek waardeer dit regtig baie. Ek sal daar bietjie kyk na die songs wat op julle webwerf is en deel met die mense aan die kant te kuis met jou. Dit sal awesome wees. Dankie baie vir die geleentheid. Nee, dis plezier. Goed, lekker dag, na. Dankie, salue. Bye.